Vandag fokus ons bietjie op iets anders, die kunste. Michelangelo het in die aangehegte foto die baie bekende kunstbeeld geverf The Creation of Adam in 1508. Dit toon Adam en God wat op 'n manier na mekaar uitreik. Maar as jy mooi kyk, sal jy sien Adam en God se vingers raak nie. Dit beeld blykbaar vrye wil uit. Maar wat opmerklik is, is dat God se vinger uitgestrek is na Adam, terwyl Adam se half teruggetrek is. Die simboliek wat hier probeer uitgebeeld word, is dat God die een is wat konstant na ons toe uitreik en uitnooi om hom te ervaar. Adam, oftewel die mens aan die ander kant, se vinger is gebuig en krom, want hy kies om te reageer of nie. En dit is 'n verskriklike mooi beeld wat iets van God se hart uitbeeld, om altyd na ons toe uit te reik en ons uit te nooi om in verhouding met hom te leef. En mag jy in jou week ook ervaar hoe God na jou toe uitreik, op diverse maniere. God is baie ryk in sy uitnodigings en mag jy oomblikke beleef waar jy iets van daardie uitgestrekte hand van God ervaar. Oomblikke waar God se hand en my hand aan mekaar raak. Lekker week vir jou.